Ons lees die oordeenking vir die 3de April uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is Die bome klap hande. Ons teksvers kom uit Jesaja 55 vers 12. Julle sal met blydskap uit Babel wegtrek en in vrede gelei word. Die berge en die heuwels sal voor julle uit jubel en juig en al die bome in die veld sal hande klap. Die natuur weerspieël dikwels die grootheid en goedheid van God. Die bome en plante en diere en voëls is die boodskappers van 'n nuwe seisoen wat in aantog is. Herfsttyd klink die voëlgesang ryker en ronder. Die goud en rooi en bruin blare vertel van God se koestering en sorg wat ons met ons kan saamdra dwars deur die koue, grys wintermaande. En wanneer die lente vars groen deur die swart aarde breek en bloeisels die kaal boomtakke versier, begin die voëls reeds voor sonop sing. 'n Hoep hoep en 'n luister en vinke en mossies en duwe met korrelklanke in hulle kele. 'n Spontane lofgesang tot die Skepper van alles wat leef en asemhaal. En in my hart hoor ek die bome hande klap. In Psalm 98 vers 4 tot 8 nooi Dawid ons almal uit om saam met die natuur te juig oor God se grootheid. Juig tot eer van die Here, almal op aarde. Wees vrolik, juig en sing. Blaas die trompet en die ramshoring. Jubel tot eer van die Here, die koning. Die see en alles daarin moet druis, die aarde en alles daarop moet juig. Die riviere moet hande klap, die berge moet saam juig. Ons mag nie belangeloos toekyk hoe die skepping voor die koning en skepper van die heelal jubel en lof sing nie. Ons moet kyk en waarlik sien, hoor en regtig luister, en dan in lofgesang uitbreek. Here, my hart jubel saam met u skepping. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.